My skoonsister het na my verwys as swaar arend, omdat ek die kinders so dopgehou het met my oë. Louis, vertel my bietjie, wat waar kom die ding vanaan en hoe oud is die al? ek wil my huis gebou het daarbo. En dis reg bo op die koppie. Ja, reg bo op die kop, ja. Toe ek 'n manier nodig gehad om daar te kom. En toe ek hierdie ding ontwerp en gebou. En dis die enigste manier hoe jy bo by jou huis kan kom, is net met die... Daar is een voetpaadjie, maar... Kan die bakstene en bouwmateriaal opvat daarmee? Nee, hierdie ding het tussen 6 en 7000 trips gedoen. Net om die huis te bou? Dat is reg. En wanneer omtrent was dit gewees? Wanneer het dit begin? 1996. En hoe lang het jou gevat om die huis te bou? Het jy alleen gebou? 6,5 maanden. 6,5 maanden? Ja. Baie interessant. Ja. En die idee, waar die idee vandaan gekom? Is dit maar net, jy het gedink, jy moet iets kry om aan bo te kom en... Ja, kyk, ek het by Marion Roberts gewerk. En ons het baie hoë goed gebou. Okay, en ja, daar ja. Het ek geleer om dit te doen. Baie interessant. En dit gebruik jy nou elke dag ook, dit om ja. Af te kom hiernatoe en terug ja. Te gaan. En nu is jy 95 meter en 20 meter op. Ah. Ek kan nie gekyk hoe lang vat dit nie, maar dit was baie vinnig. Ja, minuut en 'n half. O, minuut en 'n half. En waar is die motor? Is die motor onder? Die motor is onder, ja. Ah, oké. Okay. Ah. En dan, daar is jou huis. Die voetpad op huis toe. Fantastische uitsig. Ja, uitsig is baie goed van haar. En jy was jy die eerste huis gewees op hierdie koppie? Ja, maar die huis was nie. En die brakke, hulle hardloop seker net in die berg op. Ja. Maar as die kabelkar daar is, dan staan hulle daar, dan klim hulle uit. Kry 'n free lift. Ja. Baie dankie, ek waardeer dat dit is nou... eer gewees om hier op te kom en die boot te kom kyk. Baie. En nou let ek net na die arend kyk. Waar die naam vandaan gekom van die Arendsnes park, ja. Man, dit is 'n bietjie van 'n lang storie. My skoonsister het na my verwys as swaar arend, omdat ek die kinders so dopgehou het met my oë. Louis, wat jy van? Greef. Greef. Druk net van ons die geel. Die kabeltjie, jou emergency. Nee, hy set die briek. Wow, okay. Dit is doodstil. Ja, baie stil.